Rede nummer 4, waar een ontwerp is, is daar een ontwerper. Waar daar een ontwerp is, is daar een ontwerper. So ons het gesê, luister, as ons kyk na die skepping, daar kon nie niks gewees het en iets gewees het nie. Ons het gekyk na wetenskaplikes wat self gesê het, luister, ons is nie seker hoe dit gebeur het nie. Ons weet nie hoe dit gebeur het nie. Ons gekyk na, nummer 2 was, help my, lewe, dat hulle kan nie sê hoe lewe gemaak word nie, waar kom het vandaan nie, en hulle kan het ook nie, ach, wat is recreate in Afrikaans, hulle kan het nie doen nie, herskep nie, hulle kan het nie doen nie, en nummer 3 het ons sê, luister, as daar, weet, as God nie bestaan het nie, wat soos wettersin gemaakt het, weet, ons kon net doen wat ons wil, nummer 4 is, kyk ons een bykie na, kom ons kyk een bykie na die ontwerp van wat om ons is. 1 Korintiërs 14 vers 33 sê Paulus, God is toch nie een God van wanorde nie, maar van orde en vrede. En wanneer ons kyk na die skepping, dan sien ons, daar is orde in die skepping. So, aan die ene kant het ons die morele wette, maar aan die andere kant het ons die wetenskaplike wette, en jy kan dit nie breek nie. Jy kan dit nie breek nie, jy kan kyk na alles. Alles is doelmatig gemaakt. Daai stoel waarop jy sit, sou nie bestaan het as gravitasie nie een ding was nie. Newton het gemaak, wel, Newton het het nie gemaak nie, Newton het vir ons kon verduidelik, hoekom het ons stoel neersit, want niemand kan natuurlijk so, jy sal omval, jy het een stoel nodig, want gravitasie hou jou precies waar jy is, dis een wet, en daar is een klomp mooi wette, wat in die natuur ingebouw is, wat jy nie kan breek nie, en dis wet in orde, in die natuur. Nou, dink net aan die ekologie, as jy dink aan die son en die maan, en hoe dit met die see inwerk, en hoe die son die water uit die see uithaal, en ons minerale, maar die minerale gaan nie saam nie, dit reen en dit maak ons land nat, en ons damme is mooi vol, en nou kan ons die water skoon maak en drink, ons kan lewe. Dis net hierdie planeet waarvan ons weet wat dit kan doen. Is dit alles toevallig? Wil ons radig glo, dis toevallig? Waarom? Sommige wetenskaplikes wil ons glo, dis bloot net toevallig. Weet jy, as jy so ver wil gaan om te glo in toeval, wonderlik, maar ek dink, tussen die lyne van alles wat ons sien, tussen die lyne is het baie duidelik, da's 'n ontwerper. Da's 'n ontwerper. Nou, die van julle wat bevoorreg genoeg is om 'n skroelgoedwasser in julle huis te hê, sal weet dat het 'n baie funksionele ding is. Nee? Nou, as jy een skorrelgoedwasser het, weet jy toch waarvoor het gemaakt is, want jy was toch jou skorrelgoed aan. Maar kom ons as jy het nog nooit in jou leven een skorrelgoedwasser gesien nie, dan gaan jy hom wel uit mekaar uithaal om te kyk wat het is en wat het doen, weet, en dan gaan jy, maar op een manier sal jy toch kan achterkom, oké, hier is water wat inkom, dit spuit hier binnen, dit kort krag en dit moet goed skoon maak. Jy sal dalk een paar keer jou kleren insit en dan sê jy, nee, dit werk nie vir dit nie. En jy sal, as jy lang genoeg beter gaan jy kan achterkom, hoor, hierdie skorrelgoedwasser is bedoel om skorrelgoed te was. Oké, vir die van julle wat so ding het, dis waarvoor het gemaakt, maar nie jou kleren dan was nie. Nummer 2, die probleem met hierdie skorrelgoedwasser, hy gaan nie vir jou noodwendig sê wie hom gemaakt het nie. Ja, hy gaan vir jou sê, Bosch het my gemaakt, DeFi het my gemaakt, KIC het my, wat ook al joune is, het my gemaakt. Maar dis dit, hy gaan nie vir jou kan sê wie die CEO is, hy gaan nie vir jou kan sê wie die bestuurspan nie, hy gaan nie vir jou kan sê wie die aandeelprys is nie, hy gaan ook nie vir jou kan sê waar die adres is waar hy gemaakt is nie. Hy gaan nie vir jou kan sê, dis my naam. En weet julle, dis precies hoe dit is met die skepping. Want ons kyk na die skepping, kan ons sien, hierdie skepping is gemaakt vir 'n doel. Amper spring ek hier op jou, sorry julle sê. Hierdie skepping is gemaakt vir 'n doel, en dit kan vir jou sê, daar is iemand wat my gemaakt het, die skorrelgoedwasser het nie vanself net een dag, jy sê vir jou vrou, hoor die vrou, bly daar hoek uit, ek dink daar is, evolutie is bezig om vir ons een skorrelgoedwasser te maak, daar nie, something's cooking there, kom ons gee dit 'n jaar kans en kyk wat kom uit, nee, dis nie, dit werk nie, daar is 'n ontwerper gewees wat daar ding gemaakt het, en as ons kyk na die skepping, hy kan nie vir ons sê, dis die Here Jesus wat vir ons kom sterf het nie, die skepping kan nie vir ons sê wie die God is nie, maar hy kan wel sê, dat daar werklike God is, en jy gaan doelbewuste besluit moet neem om te sê, ek glo dit nie. Want wanneer jy eerlik is met jouself en jy kyk na hierdie goeders en jy kom nog steeds tot die gevolgtrekking, dat is nie God nie, dan het jy besluit geneem om dit te glo. Jy het 'n besluit geneem. So, ek wil eintlik vanoggend vir jou net daai antwoord gee, dat jy weet, ons het vanoggend 4 redes gekyk, hoekom jy vanoggend kan glo. En ek wil hê, jy moet dit gaan dieper bestudeer, ken of jy kan opkom. Ek wil hê, jy moet dit gaan dieper gaan opswaar, dat jy werklik in jou eie hart, nie net glo soos 'n kind nie, maar dat jy vir jouself gaan sê, ek glo want daar is nie alternatief nie. Ek glo want daar is nie alternatief nie. So is dit 'n saak van geloof? Ja, dit is 'n saak van geloof. Al twee kante toe. As jy wil glo, God het, as jy glo, alles het uit niks uit bestaan van self, dan moet jy dit glo, daar is die bewyse daarvoor nie. As jy wil glo, daar is nie God nie,
jy wil glo dat lewe het van self ontstaan al, is daar nie bewyse van hoe dit gebeur het nie, as jy wil glo, niks het iets geword nie, al is daar nie bewyse daarvoor nie, as jy wil glo dat die mens hou wet en orde in stand, al is daar geen sinvolle rede daarvoor sonder God nie, as jy wil glo dat hierdie aarde het homself ontwerp, dan kies jy om dit te glo, dis 'n geloof, dis nie meer wetenskap nie. In daai geval sal ek liever kies om te glo dat daar 'n God is. Dit is vir my net meer haalbaar, dit is net vir my, dit maak net logischer sin, dat daar 'n hoër hand is.